Goeiemôre Radio Fynbos luisteraars. Ons woord is uit Psalm 66 vers 6. En ek is seker jy gaan hierdie Psalm baie goed onthou. 66 vers 6. Hy het die see verander in droë land en hulle het te voet deur die rivier gegaan en daar was ons bly in hom. Deur die waters is 'n groot verklaring om te kan maak dat hulle deur die rivier gegaan het, deur daardie Jordaan. Wat 'n verklaring is dit nie? Op daardie plek waar hulle gebewe het, ook daar voor die Rooi See, waar hulle niks goeds te wagte was nie, waar hulle geweet het die Farao is op hulle hake en die Rooi See is voor hulle, en al wat Moses gehad het, was sy staf om te lig, sy geloof in God, en daardie Rooi See het oopgegaan, en voor die Jordaanrivier, wat so massiewe rivier is, moes hulle net gekyk het hoe hulle met die verbondsark instap. Kan ons op daardie oomblik, wanneer ons sulke goed face, ons rivier, werklik glo dat ons droogvoets deur sal stap? Wie van ons het regtig die krag om dan ons te verbly in die Here? Ja, wanneer ons deur goed gaan, voor ons deur goed gaan, en ons lees God se beloftes, is ons opgewonde oor dit. Ons is vol van die Heilige Gees, met krag gevul. Ons verklaar daardie beloftes. Maar as dit nie gebeur nie, en ons is nie op 'n goeie plek nie, wie van ons kan regtig dan aanhou om ons te verbly? Wanneer daardie nag kom van ontsteltenis, dan moet ons juis begin kyk vir nuwe sterbeloftes wat ons voorheen nie kon raak gesien het nie. Net soos wat Jakob gestoei het en hy vir die Here gesê het, ek sal u nie los voordat u my seën nie. Net so moet ons ook nie los in sulke tye nie. En al het hy mank weggestap, het hy weggestap met daardie woorde dat die Here hom geseën het. Op 'n alleen eiland van Patmos word die eindboek Openbaring geskryf deur Johannes, wat ons die versekering gee. Daar is 'n hemel, daar is 'n nuwe Jerusalem, daar is 'n troon, God sit daarop en Jesus is al een wat waardig is, die lam van God, om die seël te breek. Maar om te dink, ons is almal pelgrims, reisigers, wat ook deur ons eie tipe Rooi See moet trek, ook waar ons bewe, ook waar ons wonder, hoe gaan ons behoue bly? Maar te voet kan ons deurgaan, want ons het voete voor ons, wat deurboor is, wat vir ons daardie pad geloop het. Hosea 2 vers 14 sê, dan sal ek haar daarvandaan haar wingerde gee, en die dal Agor tot 'n deur van hoop, en daar sal sy antwoord gee in die dae van haar jeug, en soos die dag toe sy uit Egipte land uit opgetrek het. En dit is waarmee ek jou vanoggend wil los met hierdie woorde. Daar, by daardie plek van daar, sal jy ook uitkom, daar waar jy kan bly wees in hom. Jou daar sal aanbreek, waar jy jou kan verbly in die Here, want jy is meer as 'n oorwinnaar in Christus Jesus se liefde. Kom ons vat vanoggend ons daar plek in geloof, en ons weet daar het Jesus vir ons sy bloed gestort, sodat ons deur sy krag ook weet, elke belofte van God is ja en amen. Daar het Jesus ook sy liggaam vir ons laat breek, sodat ons ook daar 'n verklaring kan maak, deur sy wonde is ons genees. Amen.